Goeiedag, ek is Jaco Deken van FEDSAS. Ons het 'n paar besige maar produktiewe weke agter die rug met baie werk wat agter die skerms plaasgevind het nadat die BELA-wet in werking getree het. FEDSAS is deel van verskeie taakspanne wat onder andere werk aan die regulasies oor die bepaling van kapasiteit, die verkiesingsregulasies van lede van die beheerliggame en die hersiening van die nasionale toelatingsbeleid en riglyne oor die kwartaallikse finansiële verslagdoening. Ons het reeds 3 operasionele vergaderings by die nasionale departement gehad om verskeie ander kwessies soos aanstellings, vrystellings en bekommernis oor SA SAMS te bespreek. Ons was deel van die minister se onlangse sektor Lekgotla waar baie aandag aan die grondslag van onderwys en kunsmatige intelligensie spandeer is. FEDSAS het ons kollektiewe stem laat geld. In Limpopo is vergoeding vir skoolgeldvrystellings vir die eerste keer in jare uitbetaal. In KwaZulu-Natal is die vakaturelys uiteindelik gepubliseer na aanhoudende druk van FEDSAS. In Noordwes is foutiewe postevoorsienings reggestel terwyl broodnodige NNSSF betalings in die Noord-Kaap aan skole uitbetaal is na volgehoue druk deur FEDSAS saam met verskeie ander rolspelers. Dis slegs enkele voorbeelde van die deurslaggewende deurbrake wat FEDSAS vir skole reg oor die land bewerkstellig het. In kort is FEDSAS deel van nasionale en provinsiale gesprekke in belang van ons lede. FEDSAS is destyds gestig om 'n kollektiewe stem vir beheerliggame te wees en is nou nodiger as ooit. Ons is bewus van baie diensverskaffers en konsultante in die sektor, maar geen van hierdie mense is deel van die gesprekke met die regering, onderwysdepartemente of dien in enige van hierdie saakmakende taakspanne nie. Ons ooreenkoms met die mededingingskommissie werp reeds vrug en ons is baie ver gevorder met onderhandelinge met SAMRO en SAMPRA. Sien gerus ons meningsopname wat pas uitgestuur is. 'n Kollektiewe benadering tot almal se voordeel. Ons is ook in gereelde kontak met die minister en senior amptenare in die nasionale departement om lede se belange te beskerm en te bevorder. So baie dankie aan elke skool wat getrou ledegeld betaal. Julle maak dit vir ons moontlik om skole op die hoogste vlak te kan verteenwoordig. FEDSAS is steeds die kollektiewe stem vir beheerliggame, maar ons het mekaar nodig. Wees deel van die gemeenskap en help ons groei. Saam is ons eenvoudig sterker en is ons stem harder. Baie sterkte met u taak.